Hosea. Hierdie is Hosea. Julle, ek wil net vinnig vanoggend vir julle Hosea se 1000 testimonies deel, want daar's nie net een nie. So Hosea is nou 13 hierdie jaar. Hy het vir 8 jaar gehardloop. Hy was 'n sprinter vir 8 jaar lank van sy lewe. So hierdie perd het gewerk. Kyk net daarso. Hierdie perd het gewerk in sy lewe. So toe ons hom van die baan af gekry het, was hy redelik moeg en poegaai. Julle, ons het gesukkel met sy voete. Ons het gesukkel met, hy het borshuiskoors gekry, hy het perdesiekte gekry, hy het lymphangitis gekry, hy het cellulitis gekry. Hy het amper alles moontlik wat daar was kon kry. Hy het ook sy deep flexor tendon geskeur en sy suspensory branch ligament, en ons het dit binne 9 weke kon uitsort. Julle, hierdie perd is 'n living testimony van wat mediese graad ozon en die regte versorg en behandeling kan beteken vir 'n perd. Julle, as jy 'n perd het wat sukkel, as jy 'n perd het wat ekstra kort, laat weet ons julle, ons stap die pad saam met julle, ons help julle om julle perde weer gesond te kry en 100% te kry. So hy drink nou hier so 'n stukkie van my koffie. Maar hy is absoluut 'n wonderwerk. Hy is 'n wonderwerk en 'n blessing van die Here af. Dit wat ons al met hom reg gekry het en die genesende pad wat hy gestap het, is net beautiful. So enigiemand wat 'n thoroughbred ken, weet as hulle van die baan afkom, jy gaan nie noodwendig daai perd wat. Hy drink saam met my koffie. Die koffie smaak vir hom snaaks. So enigiemand wat ietsie verstaan van 'n thoroughbred, wat regtig waar 'n thoroughbred ken, jy gaan nie net 'n thoroughbred van die baan af haal, vir 'n thoroughbred wat hard gewerk het, en daai thoroughbred gaan sound wees en 100% wees nie. Gewoonlik, ek weet jy kry dit. Jy kry gevalle, ek stem saam, maar dit is nie algemeen by 'n thoroughbred nie. 'n Thoroughbred het 'n let-down period nodig. Hy het 'n tyd nodig om te stap, om te let down, laat die, ek wil amper sê, die kos en die gut en alles moet eers genees. O, hy het ulcers ook gehad. So hy is regtig waar, if there's something a thoroughbred could have gone through, he's been through it. Maar prys die Here, julle, hy is gesond, hy's healthy, hy's in volle werk. Ja, ons is absoluut net geseënd met alles wat ons al reg gekry het met hom, en hy is 'n living testimony van wat jy kan regkry met jou perd, en hy gee vir ons hoop. Koliek ook, hy het koliek ook oorleef twee keer. So julle, hy gee vir ons hoop dat daar is niks. Wel, ek wil nie sê daar's niks wat jy nie kan uitsort nie, want daar is ongelukkig goeders wat ons nie kan uitsort as ons dit te laat regkry nie, maar hy gee vir ons hoop dat daar soveel dinge is wat ons kan uitsort. So julle, as jy hulp, raad en advies nodig het oor die ozon, mediese graad ozon behandeling, oor ons wonderlike supplements, oor alles wat ons doen, julle, kontak ons asseblief. Ons kan julle help met julle perde. And be blessed.